Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal en hierdie kwartaal kyk ons na drie kosmiese boodskappe. En ons is hierdie week by les 8 en les 8 gaan oor die Sabbat en die einde van 13 tot 19 Mei. Ons gee teksvers vir hierdie week van ons in die Feers 3 vers 9 en vers 11. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. Ek moet aan almal bekend maak hoe God die skepper van alle dinge nou sy verborge plan uitvoer nadat hy dit deur al die eeue geheim laat bly het soos hy hom van ewigheid af al voorgeneem het om dit deur Christus Jesus ons Here tot uitvoering te bring efesiërs 3 vers 9 en 11 ek lees weer ek moet aan almal bekend maak hoe god die skepper van alle dinge nou sy verborge plan uitvoer nadat hy dit deur al die eeue geheim laat bly het soos hy hom van ewigheid af al voorgenem het om dit deur Christus Jesus ons Here tot uitvoering te bring Efesiërs 3 vers 9 en vers 11 Kom ons begin met gebed Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek en ons bid Here asbies dat U ons sal seën in vandag se les Ons bid dit in Jesus se naam Amen Hi, baie dankie julle. Ons skakel ons inskakel vir vandag se les. Ons is vandag by Woensdag 17 Mei, die skepping die Sabbat en die tyd. Nou hierdie groot stryd wat van wie weet wanneer af begin het. Maar ons weet dit het in die hemel begin. Die kwessie daaroor het nog altyd gegaan oor God se gesag en dit is steeds die kwessie waaroor dit gaan. God se gesag. Nou die les vra ons om kyk Openbaring 14 vers 7 vers 9 vers 12. En nou vra hulle som hierdie verse op deur die sinne op die lyntjies hieronder te voltooi. So kom ons kyk Eerste Openbaring 14 vers 7 is 'n oproep om. Enheid met 'n groote stem gesê: Vrees God, gee hom eerlikheid eer van sy oordeel het gekom en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfontein gemaak het. So met ander woorde Dit is 'n oproep om God te vrees en hom eer te gee en hom as Skepper God te aanbid. Dan Openbaring 14 vers 9. En 'n derde engel het hulle gevolg en met 'n groot stem gesê: "As iemand die dier en sy beeld aanbid en 'n merk op sy voor of op sy hand ontvang, so hierdie is 'n ernstige oproep om nie die merk van die dier te ontvang en ook om hierdie dier te aanbid nie. En dan Openbaring 14 vers 12 beskryf 'n volk wat van God. Dit sê hier kom die leidsaamete van die heiliges terpas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. So dis 'n volk van God wat God se gebooie hou en in Jesus glo. Duidelik kan ons sien dat hierdie hoofkwessie, hierdie stryd tussen goed en kwaad tussen Christus en Satan gaan oor aanbidding. Of ons aanbid die Skepper God of ons aanbid die diere in sy beeld. Nou die skepping vorm die fondasie van ons oortuigings. Want, daar, oor wat dink jy bietjie daaroor watter oortuigings het ons per slot van rekening wat apart van die skepperskap van God kan bestaan? Dink 'n bietjie oor die sewende dag Sabbat. Wat in die skepingsverhaal in Genesis hoofstuk 2 vers 1 tot 3 vasgelê is as die ewige en onveranderde gedenkteken van hierdie skepping. Dit is 'n fundamentele Bybelleerstelling. Op dis die 70 Sabbat wil ontroer beteken dat jy hom as Skepper God wil ontroer. Dit kom op 'n ondergrawing van die hemelse grondslag neer en is gewis 'n poging om in die plek van God te staan, om die plek van God in te neem wat die werk van Satan is soos ons lees in 2 Tesalonisense 2:4 die teestander wat hom verhef bo al wat God genoem word of voorwerf van aanbiddinge sodat hy in die tempel van God as God sal sit en voorgee dat hy God is. Die ware kwessie in die laaste dae is natuurlik of ons liefde en loyaliteit wel aan Christus behoort. Die Bybel sê egter dat ons deur ons gehoorsaamte aan sy gebooie uiting gee in daardie liefde wat ons vir hom het. Johannes 5 vers 3 sê want dit is die liefde tot God dat ons sy gebooie bewaar en sy gebooie is nie swaar nie. Openbaring 14 vers 12 het ons gelees het, wat sê hier kom die lydsaamheid van die heiliges te pas hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. So met die Sabbat as die enigste gebod wat die grondslag van die 10 gebooie uitbring. Die enigste wat hom as skepper God uitwys. 'n baie belangrike punt. Dat dit die uiterlike kenmerk is en die eintyd, die beslissende faktor wat die aanbidders van God en die van die dier van mekaar skei, is dis geensins verrassend nie. Lewen 8, hoe fundamenteel die Sabbat in elke denkbare fasette van God se regering en die geloofslewe is. Die eintlike kwessie op aarde, die oor die aanbidding van die Skepper God, kan kwalik oor iets anders gaan kom ons kyk na die vraag vir die einde van die dag. Baie mense het geneig dat dit nie regtig saak maak watter dag as die Sabbat onderhou word nie. Solank 'n mens net een van die sewe onderhou. Nou watter Bybelse argument kan 'n mens teen hierdie redenasie aanvoer? En ek wil u asseblief aanmoedig om saam met my te gesels in die kommentaar gedeelte onder. Ek gaan dit nie bespreek hier nie. Ek wil dit graag bespreek in die kommentaar gedeelte en dan hoop ek dat u saam met my daar sal gesels. Kom ons sluit af met gebed. Jy was 'n vader. Baie baie dankie. Weer is dit ons kan sien dat u gesag as Skepper God omvattend is. En die aanbidding van die Skepper God, die groot kwessie is in die laaste dae. Jy was 'n vader. Aanbidding was van die begin af wat Lucifer begeer het. Hy wou u nog van die begin af op troon het as Skepper God. Gods dankie Vader Jesus het oorwin en ons weet Here dat ons saam met hom oorwin het. Here help ons asseblief om soos oorwinnaars te leef. Die sekerheid dat ons Christus gaan sien wanneer hy kom by wolke en hy ons gaan huis toe vat. Ons groot hoop. Here beskerm el, iedereen, elkeen van ons asseblief deur die res van vandag en Here mag ons se lig wees waarbyte skyn. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie nou julle saam aanskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryk seën.